Jaco, hierdie werkgewer het 'n baie interessante probleem. Luister hierna. Goeiedag. Ek wil graag uitvind, my werknemer is ontslaan en toe het hy geappelleer teen die uitkoms en die uitkoms het toe bly staan as 'n dismissal. Ongelukkig het die appel eers plaasgevind na die vakansie, gedurende Desember wat die maatskappy toegemaak het. So die employee wil nou by my weet, wanneer is sy laaste dag wanneer hy dispuut CCMA toe kan verwys. Ek hoor graag van julle. Ja, so kom ons praat net oor die wetlike bepaling. So wat die wet op basiese diensvoorwaardes bepaal ten opsigte van jou datum van ontslag, sê hulle dis die datum, die vroeër datum van wanneer jou kontrak getermineer word, jou diens beëindig word, of die laaste dag wat jy gewerk het by die werknemer. So dis wanneer jou tyd begin loop om jou saak CCMA te verwys. Jy het 30 dae om jou saak te verwys na jou ontslag. Die appel het nie regtig 'n effek op dit nie. Ek dink die groter probleem wat hierdie werknemer het, is die feit dat hy appelprosedure het. Daar's geen verpligting op 'n werkgewer om 'n appelprosedure te hê nie. Maar nou dit is 'n kontraktuele bepaling of 'n beleidsbepaling en al wat dit doen, dit skep addisionele verpligtinge vir die werkgewer wat nie nodig is nie. So my voorstel sal wees vir die werkgewer: raak ontslaaf van jou appelprosedure. As jy vorentoe gaan nou. Dit skep vir jou onnodige hoofpynne en onnodige werk.